Kom ons maak die Bybels oop vir môre by Jesaja 14 vers 12 tot 16 en dan maak ons ook die Bybels, hou maar u hand daar ook oop uh, by Esegeel 28 vers 12 tot 19. Jesaja 14 vers 12 tot 16 en Esegeel 28 vers 12 tot 19. Ek glo dat u al Jesaja gekry het. Hou net u hand oop by Esegiel en dan lees ons saam. Net voordat ons lees, kom ons buig die hoofde in aanbidding. Ons Vader, ons sê vir U baie dankie dat ons vanmôre U woord kan open. En ek wil kom bid vir môre Here dat U deur U Gees die woord vir ons sal open. En Jesus wat hy op 'n tyd die woord geneem het, die brood geneem het, die en fyn gebreek het en vir elkeen gegee daar op die berg en hom versadig het, is dit ook vir môre my gebed dat die elkeen van ons sal versadig met u woord. Dit vayn sal breek dat ons dit sal kan verteer. As u gees dit nie vanmôre aan ons openbaar nie, dan is dit te vergeefs. Daarom verklaar ons ons afhanklikheid van u wanneer ons die woord open. Dat ons skrif uitleg ook so sal wees dat dit u sal verheerlik. Kom verheerlik U naam vanmôre deur die lees van die woord en die skrifuitleg daarvan. Here U weet van die gemeente, die aktiwiteite, dit wat beplan is. Ons vra dat U seën daarop sal rus. Here U weet van elke siekte in ons gemeente. Here vir al die COVID pandemie al voel dit vir ons dat dit buite beheer is. Miskien is dit. weet ons. dit het u nie onkant gevang nie. en verklaar ons ook ons afhanklikheid van u dat u ons sal beskerm en vir die wat dit het, het baie van die gemeentelede oral vir Dominie Botha en sy gesin Bid ons vir genesing en beskerming. Maar hoeveel het nie onder pyn deur gegaan nie wat hulle geliefdes afgestaan het aan die dood as gevolg van hierdie pandemie. Ook my niggie gisteraand. O Here, dat U genade en die vertroosting groot sal wees in die lyding. Maar ook so vir die ander siektes vir hulle in ons gemeente wat gebuk gaan ook onder ander leiding, beproewings. Here al openbaar U nie altyd vir ons waarom is die beproewing daar nie en wat die eind doel is nie. Bid ek dat elkeen se oog maar net gefestig op U sal wees dat U goddelike doel sal bereik. Dankie Here dat ons nou hierdie diens kan afgee aan U. In U leiding. Ons oog gefestig op Jesus Die leidsman en volëinder van ons geloof. Al die eer vir u. Amen. Jesaja 14 vers 12 tot 16. Hoe het jy uit die hemel geval, o more ster, seun van die dageraad? Hoe lê jy teen die aarde neergeslaan, o werweliger van die nasies? En jy het in jou hart gesê: Ek wil opklim in die hemel, my troon verhef bo die sterre van God en sit op die berg van samekoms in die uithoeke van die noorde. Ek wil klim bo die hoogtes van die wolke, my gelykstel met die allerhoogste. Ja, in die doderyk sal jy neergewerk word in die diepte plekke van die kuil. Die wat jou sien, beskou jou En hulle let op jou en sê, is dit die man wat die aarde laat sidder het? Koninkryke laat beef het. Handoenas na Esegiel 28. Esegiel 28 vers 12 tot 19. Mensekind het verklaaglied oor die koning van Tyrus. En sê vir hom: So spreek die Here Here. Jy was die seelring van eweredigheid, vol wysheid en vol maak in jou skoonheid. Jy was in Eden, die tuin van God, allerhande edelgesteentes was jou bedekking: karnioel, topaas en jaspis, krysoliet, ooniks, sardoniks, safier, karbonkel en smaragd. Een van goud was die werk van jou kassies en groewe aan jou. Op die dag toe jy geskape is, is hy berei. Jy was 'n geriep met uitgespreide vlerke wat beskud en ek het jou gestel op 'n heilige berg, 'n god was jy. Jy het gewandel tussen die vurige gesteentes. Jy was volkome in jou weë van die dag af dat jy geskape is. Totdat daar ongeregtigheid in jou gevind is weens die grootheid van jou koophandel het hulle jou binneste met geweld gevul en jy't gesondig daarom het ek jou as onheilige van die godeberg afgedrywe en ek het jou tussen die vurige gesteentes uitvernietig o geere wat beskit hoogmoedig het jou hart geword oor jou skoonheid Jy het jou wysheid verderwe weens jou glans. Ek het jou op die grond gewerp. Ek het jou oorgegee voor die aangesig van konings, dat hulle op jou neer kan sien. Weens die menigte van jou ongeregtighede, deur die onreg van jou koophandel, het jy jou heiligdomme ontheilig. Daarom het ek 'n vuur uit jou binneste laat uitgaan. Dit het jou verteer en ek het jou tot as gemaak op die aarde voor die oë van almal wat jou sien. Al jou bekendes onder die volke is ontstel oor jou. Jy het 'n verskrikking geword en sal daar nie meer wees tot in ewigheid nie. Tot sover Vriende, ek wil vermôre met u praat onder die tema die oorsprong van selfliefde. Die oorsprong van selfliefde, maar ek wil ook graag vermôre aan u verduidelik waarom daar soms onverklaarbare dinge in kinders van God se lewe gebeur som so ontydig en hoe dat dit binne die plan van God is wat dien tot die uitbreiding van sy koninkryk wanneer ons kyk na die geleese gedeelte Drieën dan wil ek vir u sê die wet van volmaakte liefde het in God en sy geskaapte engele geheers. Daar was 'n volmaakte verhouding gewees tussen God en hierdie volmaakte engele met die wet van liefde wat in hulle geheers het in die begin. Nou moet mense nie vra wanneer die begin was nie, ek het nie 'n antwoord nie. As gevolg van 'n tragiese gebeurtenis soos wat ons gelees het het 'n ander wet sy beslag geneem geneem die wet van selfliefde die manifestering van selfliefde vind ons in 2 Timoteus 3 vers 1 tot 5 En my liewe broer en susters, vriende, pas op dat jy jou nou nie distansieer van dit wat ons nou gaan lees nie. Het selfliefde nie dalk ook beslag in jou lewe begin neem nie. Maar weet dit dat daar in die laaste tye swaar tye sal kom. Behalwe die Covid wat deurs Is daar ook 'n ander rede hoekom dit swaar tye is? Die manifestering van selfliefde. Want mense sal liefhebbers van hulle self wees. Geldgieriges, grootpraters, trotsaards, lasteraars, ongehoorsaam aan hul ouers, ondankbaar, onheilig. Ook wense kon elke woordjie virmore hier behandel soos ek dit in 'n vorige boodskap gedoen het. Maar ons kan nie nou nie sonder natuurlike liefde, onversoenlik, kwaadsprekers, bandeloos, wreed, sonder liefde vir die goeie. Verstaan u die swaar tye wat daar is as gevolg van selfliefde? Verraaiers roekeloos verwaand meer liefhebbers van genot as liefhebbers van God. Mense wat 'n gedaante van Godsaligheid het, maar die krag daarvan verloën. Ek nooi u. Daar by ons huis is daar 'n plant, 'n potplant. En jy kan so aan daardie plant gaan voel al die eienskappe hoor hier al die eienskappe van elke plant wat daar buitekant is behalwe een hierdie plant kry geen water nie die plant is dood 'n gedaante van godsaligheid maar die krag daarvan verloën sonde of selfliefde is die skending van alles wat goed waar en reg is. Dus in wese die skending van die wet van volmaakte liefde wat die bron van die goeie is. Hierdie skending van liefde is selfliefde met die basis van selfsug en eie belang en die vrug daarvan vind ons in Galasiërs 5 vers 19 tot 21 nog 'n rede hoekom daar swaar tye sal wees as gevolg van die vrug van die vlees en die werke van die vlees is openbaar naamlik oorspel hoerery onreinheid ongebondenheid afgodery toewy afgoderry towery vyandskap twis jaloersheid toornigheid naaiwer tweedrag partejskap afguns broedersuster u weet mos wat die woordjie afguns beteken daardie gevoel van ontevredenheid oor 'n ander se geluk sukses en rykdom Het jy gehoor om Jan sy besigheid of daardie of daardie besigheid gevou het gevou? Yes. Afguns. Moord, dronkenskap, brassery, dergelike dinge en dan sê hy waarvan ek julle vooraf sê dat die wat sulke dinge doen die koninkryk van God nie sal beerwe nie. vind die eerste verskyning van selfliefde vind ons in Lucifer die oorspronklike naam vir Lucifer is Ilel en dit beteken the shining one die hoof van God se geskape engele en die geleesde gedeelte beskryf Satan se val die geboorte van selfliefde Verseker beskryf dit die koning van Babel en van Tyrus wat onder die spel van die duiwel gekom het onder sy beheer en waar selfliefde die troon hartskamer bestyg het en wat katastrofiese einde tot gevolg gehad het. Maar baie duidelik wanneer jy na hierdie skrifgedeelte gaan kyk Dan verwys dit nie net na die koning van Babel en van Tyrus wat onder die spel van die duiwel gekom het nie maar baie duidelik beskryf dit ook die val van die duiwel en die geboorte van selfliefde. Vriende Satan was volkomene in al sy wees. Sy heerskappy en skoonheid was unoortreffelik geweest. En dis juis hierdie twee dinge wat tot sy val gelei het. Iemand het eendag gesê 'n leier se val word hoofsaaklik veroorsaak deur een van drie dinge. <tie> of miskien twee of al drie. In die eerste plek mag En dan wil jy meer mag hê. En naderhand is jy 'n goetjie. Jy lei nie meer nie, jy het 'n gebet. Die tweede is geld. En dan wil jy meer geld hê totdat jy naderhand bedrog pleeg. En die derde En die Bybel is vol daarvan 'n vrou. In die geval van Satan was dit 'n magsposisie gewees. Wat volkome weer heerskappy en skoonheid oortreffelik was. Ek wil u uitdaag, gaan kyk na u ikoon, na u leier, wanneer jy opkyk of opgesien het. Ja, selfs u gunsteling prediker wat geval het. Dit was of deur mag of geld of 'n vrou. Maar nie geval van die duiwel in die eerste plek sy skoonheid. Dit het hom in 'n posisie van mag en selftevredenheid geplaas. En toe redeneer hy by homself, dis net een skuif. Da's net een skuif nodig en dan sal ek soos God wees. Sy heerskappy. De lank in daardie posisie wat gelei het tot sy val. En vriende, daarom is dit wys in enige organisasie en ek glo selfs in 'n gemeente of 'n kerk Daar termeë moet wees. Partyt is 3 jaar, ander bietjie langer. Hou jy in die uitvoerende bestuur van sekulêre beweging maatskappy dien of die leier is van 'n kerk, glo ek, daar moet termeë wees. Anders kan jy baie maklik en die oordeel van die duiwel val en in daai posisie kom wat mag en selftevredenheid oorneem en wat kan dien tot jou val veral waar dit goed gaan met 'n gemeente of in 'n sekulêre beweging byvoorbeeld in die geval van 'n staat wat daar nie termyne is of nuwe leiers in bewind kom nie sal daar 'n dinastie vorm Diktatorskap, soos in die geval van Noord-Korea waar die Kim-familie uh in hierdie dinastie vorm uh verval het waar mag oorgegee word in hierdie bloedlyn en uh en dan kry jy dit waar hulle 'n hele volk oortuig dat hulle gode is en dat die gode deur hulle werk. Hulle word selfs daar aanbid. En daarom word 'n Bybel daar verbied want dit praat van God die Skepper en 'n ander koninkryk. Vriende, sy skoonheid in die tweede plek het gelei tot sy val. Hoe meer hy homself aanskou het, hoe meer het selfliefde pos gevat. Self het op die hartstroon kom sit met die scepter van hoogmoed. Hoe meer hy homself aanskou het, hoe meer dit selfliefde pos gevat. Ag en ek wil sommer hier sê 'n meisie wat baie mooi is wat die Here begenadig het met skoonheid het meer versoekings in die lewe as daardie meisie wat nie so mooi is nie van aansien nie. Sy moet waak. Sy moet baie baie waak dat Hollywood haar nie opslurp en sy haar onskuld, reinheid, edelheid, waardigheid verloor nie. As gevolg van Satan se heerskappy en skoonheid was hy nou met net gefokus op een ding. 'n hoer troon vanwaar hy homself tot die uiterste toe kon laat geld. Dis al wat hy nou in oog gehad het. 'n hoër troon van waar hy homself tot die uiterste toe kon laat geld het. Nou vriende, ek wil nou nie hê met die eerste geleentheid wat jy my sien, jy moet klippe gaan gooi nie. Wanneer ek u vir my my politieke voorkeur uh gee nie. Maar weet jy, ek het nou nogal van nou Donald Trump gehou. En ek wou baie graag gehad het dat hy weer 'n termyn moes gestaan het. Nou hy was geen engeltjie nie weet want ek ken die agtergrond en hoe hy sy rykdom bekom het. Maar vriende, ek het al baie keer gewonder as hy net 'n bietjie meer nederig was en miskien al die eer geneem het vir die hoogtes wat Amerika bereik het nie, sou hulle hom nie dalk weer verkies het nie. Dis sommer my opinie, dis my siening. Maar na aanleiding daarvan kind van God. Na aanleiding van die skoonheid van die duiwel en sy heerskappy wat volmaak was. Kind van God wil ek vandag vir u sê en nou gaan ek fokus op u. En so bietjie weg my wegkeer van die duiwel en sy val. Die Here het nodig om jou nederig te hou. As Lucifer kon val, hoeveel te meer nie jy nie. En daarom het God uit genade nodig om jou nederig te hou. En daarom is daar mislukkings in jou lewe. Jy het gedink alles gaan so perfek uitwerk en dan gebeur dit nie teenstand daardie projek wat geloods word selfs die deure wat oop gaan dit moet werk en dan kom daar teenstand onverklaarbaar siekte jy gaan gebuk onder pyn selfs die dood vervolging dorings in die vlees om jou te herinner dat jy 'n feilbare geskaapte wese is en dat jy deur die genade van God is wat jy is en dat hy God is om jou altyd afhang om om jou altyd afhanklik van hom te hou en om nie in die struik van die duiwel te val van hoogmoed nie Jakobus 1:2-8 dit louter vreugde My broeders wanneer julle in allerlei versoekinge val ietwat van 'n oksimoron louter vreugde versoekinge Omdat jy weet dat die beproewing van jul geloof luytsaamheid bewerk maar die luytsaamheid moet tot volle verwerkliking kom sodat jy le volmaak en sonder gebrek kan wees en en niks kort kom nie dit beteken om 'n volwasse Christen te wees wat volwasse in alle omstandighede sal optree nederig en afhanklik van God God moes self die tweede grootste sendeling wat op aarde geloop het nederig hou Ook my opinie as ek sê die tweede grootste sending wat op aarde gewandel het naamlik Paulus wat God ook moes nederig hou. Luister 2 Korinte 12 vers 1. Dit is vir my nie nuttig om te roem nie. Want ek sou kom tot gesigte en openbaringe van die Here. Ek weet van 'n man in Christus 14 jaar gelede of dit in die liggaam was, weet ek nie buitë die liggaam weet ek nie. God weet dit. Dat so iemand weggeruk is tot in die derde hemel. En ek weet van so 'n man of dit in die liggaam of buite die liggaam was, weet ek nie. God weet dit. Dat hy weggeruk is in die paradys en onuitspreeklike woorde gehoor het wat 'n mens nie mag uitspreek nie. Ek verpoos net hier Het Paulus nie al op hierdie stadium in die versoeking geval na al hierdie gesigte in die paradys wat hy gesien het om te sê dis ek nie dalk iemand besonders nie dat die Here God my moes uitgekies het vir al hierdie gesigte en openbaringe nie Ek moet iemand besonders wees in sy oë. Maar luister wat staan daar dan, kind van God, hoe jy nederig gehou moet word. Vers 7. En dat ek my oor die voortreffelikheid van die openbaring en hy sou verhef nie, is my 'n doring in die vlees gegee. 'n Engel van die Satan om my met die vuist te slaan dat ek my nie sou verhef nie en dieselfde oordeel as die duiwel val nie. Daar word baie geredeneer, gedebatteer oor die doring in die vlees en wat dit sou wees was dit werklik 'n engel van die Satan wat hom met die vuis geslaan het? Verwys dit na die valse apostels waarvan ons lees in 2 Korinte? Miskien sy swak sig 'n siekte Vriende, wat dit ook al was, dit het hom nederig en afhanklik van God gehou. Gekeer dat selfliefde nie op die troon gaan sit nie. Die Here laat dit doring in die vlees toe. Vriende, anders was daar erge katastrofiese gevolge geweest deur Paulus se lewe vir die koninkryk van God as hy nie 'n doring in sy vlees vir hom gegee het nie erge vervolging waartoe hy moes gaan en ons kan die lys opnoem en God het dit toegelaat tot uitbreiding van sy koninkryk vers 8 hieroor het ek die Here 3 maal gebid dat hy van my sou wyk hoe lank bid jy nie al oor daardie siekte van jou en jy bly seik En hy het vir my geseg my genade is vir jou genoeg want my krag word in swakheid volbring baie liewer sal ek dus in my swakhede roem sodat die krag van Christus in my kan woon daarom het ek beha daarom het ek beha in mishandelinge in norde in vervolginge in benoudhede want Paulus het besef waarom laat God hierdie dinge toe hy het bahadaan hoekom om Christus wil want as ek swak is dan is ek sterk as ek swak is as selfliefde nie in my heers nie as God se volmaakte liefde deur sy verhouding my beheer en my dryfveer is dan is ek sterk nie vir my eie doelwitte nie vir God se koninkryk ek weet nie hoe die Here jou nederig hou nie maar weet dit dat die teenstand op watter gebied ook al die mislukkings die onvoorsiene bankrotskap die vervolging die siekte alles wat eenvoudig nie so glad wil verloop soos wat ek dit wil hê nie moontlik in god se plan is om jou nederig te hou afhanklik van hom Miskien om jou op die punt te bring waar jy sê alles alles vir u. Want as ek swak is, dan is ek sterk. Vriende, die duiwel het homself teëgesit teen hierdie volmaakte liefde van God wat in sy lewe moes heers en geheers het. Hy wou soos God wees, selfliefde toegelaat met hoogmoed as die septer en dit het gelei tot sy val en weet jy wat was die resultaat geweest duisternis in sy hart 'n haat vir God mense en die goeie Mattheus 6 vers 23 sê maar as jou oog verkeerd is sal jou hele liggaam donker wees As dan die lig in jou donkerheid is, hoe groot is die donkerheid nie. As die lig vermore in jou hart skyn. Wat sê gee my jou hart, jou lewe dat volmaakte liefde deur sy gees in jou kan lewe en jou beheer en jy jou teë sit dan word die lig in jou duisternis en wat sal die resultaat wees 'n haat vir God en sy saak verstaan nie waarom loop jy iemand daar buitekant raak en hy het 'n haat vir God Hy's nou kwansys. 'n Atees. En jy sê maar hy't dan groot geword reg gereformeerd. Die lig het in sy hart geskuin. En hy't hom teëgesit. En toe word die lig duisternis. En dieselfde wat met Lucifer gebeur het Satan. 'n Haat vir God en die goeie. Jou naaste en die goeie. En so 'n persoon begin wetteloos op te tree. Valsheid en ongeregtigheid neem besit van sy lewe. Sonde wat in wat in geregtigheid en hebsug homself openbaar deur sy lewe. Hy word wreed terwyl hy altyd moet vlug. Of selfliefde is so groot En dat jy wil hoogmoed in jou werk. Ek is so goed beter as almal onmisbaar, onantastbaar. Min wetende dat jy in die hand van die duiwel is wat jou gaan vernietig. Soos die koning van Babel en Tyrus. <tries> Vriende Hoe word selfliefde oorwin? Satan was volkomene in al sy wee. Selfliefde word oorwin by die kruis. Jou toevlug na Jesus wat die duiwel en selfliefde daar vernietig het. As jy miskien vanmôre besef dat selfliefde beslag in jou lewe geneem het. Dis waar dit vernietig word. Ek lees in Kolossense 2:15. Nadat hy die owerhede en die magte uitgekleed en in openbaar teen toongestel het en daardeur Oor hulle oor hulle getriumfeer het. Die ewig volmaakte goddelike liefde wat vergesteld was in Jesus Christus wat vandag heerskappy deur sy gees in jou lewe wil voer. Miskien moet jy vandag vir die eerste keer by die kruis uitkom en voor Jesus kom buig en om sonde vergifnis te pleit sodat jy ingelyf kan word in die koninkryk van God. Maar liewe kind van God, miskien moet jy vandag vir die tweede keer in jou lewe by die kruis kom kniel waar selfliefde gekruisig moet word sodat goddelike liefde deur sy Gees in jou kom heers. Weet jy wat gaan die resultaat wees? Matteus 6:22 Die lamp van die liggaam is die oog. As jou oog dan reg is, sal jou hele liggaam verlig wees. 'n Liefde vir God, jou naaste en die goeie. En as jy by die kruis uitkom in selfliefde word daar gekruisig. Dan gaan jy saam met Paulus sê: Ek is saam met Christus gekruisig, ek leef nie meer nie. Ek leef nie meer nie, maar Christus leef in my. 2 Korinte 5:14 Wat is die resultaat? Dit wat in Paulus se lewe gebeur het, gaan nou deur jou lewe geskied. Goeiemôre liefde, as jy dryfveer, luister wat sê Paulus want die liefde van Christus dring my. Ek kan nie anders nie. Vriende, dit is die boodskap vir môre. Ek hoop u verstaan waarom God soms onverklaarbare dinge in u lewe moet toelaat om jou nederig en afhanklik te hou van God. Dis uit liefde. Dit dien tot die uitbreiding van sy koninkryk. En al hoe dit gaan geskied, kniel by die kruis by Jesus Christus en gee alles oor dat sy gees deur jou kan wees. Amen. Ons Vader. Ons sê vir U baie dankie vir U woord. Baie dankie vir die kruis. Baie dankie vir Jesus wat nog steeds die uitnodiging rig. Almal wat vermoeid en belas is, kom na my toe. Ek sal julle rus sien, vrede gee. Here, ons weet dit gaan oor die uitbreiing van die koninkryk. Dankie dat U in beheer is van ons lewens. Allyk dit soms nie so nie. Weet ons vermore niks vang U ontkant nie. Ons is onder U beheer en u beskerming en ons weet u wil geskied in ons lewens en ons sê vir u dankie daarvoor al die eer vir u amen